Vrystaat is, met trots geborg deur World Sports Betting. Bet with the best. Winter is in en niks kan nou meer verander word nie. Na 'n besige seisoen is dit uiteindelik tyd vir 'n klein bietjie rustigheid, maar nie te veel nie. Ons is besig met die gala week se kleedrepetisie. Vir sommiges mag hierdie dalk erger wees as die eintlike uitdagings, want dit is die heeltyd op hakke. Dit is gala week en hier ry ek nou in by Makiti, kom ek wys julle. So ja, welkom by Makiti. Let gala week begin. Ek kan nie dans nie. So ek hoop julle het julle kameras reg vir Kwela Fanny op die aand van gala, because dit gaan rof. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. Hallo julle, ons sit nou hier buite. Ons is besig met die rehearsal vir vandag en dit gaan baie goed. Die dames is opgewonde, ons is lekker aan die gang, soos jy kan hoor, hier's 'n vibe wat aangaan en ons kan nie wag om julle te entertain nie. Saam met my het ek vir Liam van Vuuren, die meesterbrein agter hierdie jaar se gala. Liam, kan jy vir ons bietjie meer vertel oor jou visie vir hierdie jaar? Dankie Courtney. Wel, die visie vir hierdie jaar was regtig om dat vir elke vrou wat deel is in hierdie journey, 'n oomblik te gee om regtig in die kollig in te stap en te sê, this is me. Jy weet, daai vuur binne hulle kan te wys. Net soos if hulle 'n moment te gee, weet dit alles, sonder alles weg te gee, dis vuur, vlam en baie danswerk. En hier sal jy sê, voor die meisies nou so ver, dink jy hulle pull dit af of is daar nog 'n bietjie werk? Kyk, Courtney, as jy my 2 dae terug gevra het, het ek geen hoop gehad nie, maar we getting there. Gala gaan spectacular wees. Jy weet hoe dit is, hè? Daai oefeninge is laat aande. Hulle sit alles in. Dis grit, determination en ons is amper daar. Wel, ek is vrek opgewonde en ek is regtig bevoorreg om vir 'n tweede keer deel van hierdie te wees met jou as die koreograaf. Die stage lyk ongelooflik mooi. Ek het nou myself imagine die oomblik as ek op daai stage moet klim. Julle, ek kan nie wag nie. Ons het 3 outfits. Kan jy imagine hoe stunning gaan almal in daai outfits lyk met daai gehoor wat vir jou kyk in die ligte en daai agtergrond. Oh my word. It's going to be mind blown beautiful. Dit gaan lekker goed. Ek voel die meisies het die steps nou al baie beter gedoen as wat ons was Woensdag en ek dink ons geniet dit vreeslik en dit gaan baie goed. Ek dink ons gaan almal stunning lyk. Ek is excited. So Zulika, hoe voel jou hart nou dat gala week so te sê verby is? Dis bittersoet. Ek voel net ons almal het hier in die begin gekom en ons was soos, jy weet nie waar jy hoort nie. Jy is soos out of it, want jy ken niemand nie, is ongemaklik en eventually het jy toe nou maatjies gemaak, sissies gemaak en vriendinne gemaak en jou plekkie gevind en jouself gevind en net gegroei daarin en ja, dis my sad dat ons gaan moet baie sê, maar ek dink ook nie dis baie nie, want die vriendskappe is so sterk dat ons nog gaan braai en ons gaan mekaar sien en kuier. So, ag, dis sad, maar dis excitement. Ek is baie opgewonde om te sien wat gaan gebeur. Okay. En is daar iets uit jou journey uit wat jy kan sien as 'n hoogtepunt wat jy dan vir altyd saam met jou sal vat hierna? Ja, so vir my gaan dit oor ek vertrou baie moeilik en veral vriendinne. Ek het nie baie vriendinne vir spesifieke redes, maar wat hierdie platform vir ons gebring het is om te wys hoe vrouens actually by mekaar kan kom. Is daar iets wat jy uit hierdie reis uit saam met jou sal vat wat jy voel jy kan dalk toepas op ander geleenthede? 100%, en ek dink my grootste ding in hierdie hele ding was om confidence. Dis een van die hoofdinge, groot dinge wat ek geleer het, is om confidence te hê, om hier te kan staan en praat met jou gemaklik, sonder om heeltyd te hakkel of te val oor my woorde en te, jy weet, wonder wat gaan ek volgende moet sê. So definitief confidence en ek weet ek gaan dit in my werk kan implementeer. Jy gaan baie goed. So Chantal, ek gaan begin met hoe voel jy oor môre? Ek voel 'n bietjie senuweeagtig, maar meer as dit voel ek eintlik opgewonde. So ja, ek wil net aan die gang kry. Is jy excited om te sien wat die uitkoms is? Is daar iets spesifiek waarvoor jy hoop? Ek sal daarvan hou om 'n titelhouer te kan wees. Obviously, ek dink baie van ons sal daarvan hou om te kan wen, natuurlik. Maar meer as, kyk, Ek het my doel bereik, so vir my het ek reeds gewen, maar ek sal daarvan hou om 'n titelhouer te kan wees, ja. En jy praat van jy het jou doel bereik. Was daar iets spesifiek waarvoor jy gemik het coming into Sterstatus? Ja, ek het myself so 'n bietjie verloor in die verlede en ek voel ek het myself weer gevind en ek het my stem gevind en ek is nie meer so aan die agterkant nie, ek wil voor wees en ek wil gehoor en gesien word. So ek is bly daaroor. Dis mooi. Ja. So Chanzel, hoe voel jy oor jou Sterstatus reis wat byna nou tot einde is? Goed, ek voel baie baie goed. Ek voel ek het bereik wat ek moes bereik. En die lekker ding is wat ek vandag veral baie gehoor het, is ek het nie net groei in myself gesien nie, maar ander mense ook, which is great. En ja, dit was net baie werk. Wat was jou doel toe jy inkom by Sterstatus? Wat wou jy bereik? Jo, ek wou acting challenge wen. Dit was soos my een was die eerste challenge wat ek geken het. Ek was nie soos acting challenge toe weet ek nie, maar dis okay. Ek weet nie, ek voel almal het verskeie doele. Ek wil nuwe mense leer ken, maar net sommige is, want ek het nie 'n geheue vir almal nie. En dis lekker om te sien hoe jy met ander mense kan praat oor geloof ook. Oh my word, en net jou storie te versprei en te sien hoe iemand kan relate. Ek en julle saam dra my. We are here to spray tan these beautiful ladies. We bring the tanning to you. Go Brown is set apart from all the other spray tan companies because we are paraben free, chemical free, we are all natural, and we get rid of that Oros orange. We do not have that, we just bring beautiful golden tans. Spray tanning is a very healthy way rather than being in the sun or being in the tan can or the sun shower, but it's also just one way to bring confidence to the ladies. That's what we really strive for because we want to see the confidence. If you feel good, you look good, and if you look good, you feel good. We are very strict with our pre-spray tan protocol. We send through all the information, what to do, what not to do, what to use and what not to use. And we do guarantee that beautiful, flawless, streak-free spray tan that leaves you bronzed and not looking like a fruit. To get into contact with us, you can go to our website, which is www.gobrown.co.za. Once you're on our webpage, you can actually locate a technician within your area. We are in Pretoria, we are in Johannesburg, we're in Cape Town, we are all over South Africa. And then there you can type in your area and you can locate your closest technician. So, ons het nou net gespray tan met Go Brown van Alberton. Ja. Yes. En Chantal, jy lyk vir my al klaar bietjie aansienlik bruiner as wat jy Durban toe gewees. Sorry. Gister was 'n dag propvol oefening en die emosies het reeds hoog begin loop. Na 'n lang dag dink ek die meisies het alles onder die belt. Vandag is die dag. Vandag vind ons uit wie die nuwe aanbieder van Sterstatus seisoen 8 gaan wees. En vir my is daar nou nog net make-up en hare oor. So ek sien julle wanneer ek 'n bietjie meer mens voel. Debbie, met jou Sterstatus reis wat nou amper tot 'n einde is, hoe voel jy? Ek dink daar's baie emosies wat regtig deur 'n mens se kop gaan. Ek dink op die einde van die dag is jou pad klaar uitgeteer. En ek dink op hierdie stadium is ek regtig hier om dit te geniet. Ek is hier om dit te enjoy, ek is hier om dit klaar te maak waar ek nie begin het nie. Ek het stadig begin, maar ek gaan sterk eindig en ek weet dit. So Esmeralda, hoe voel jy dat jou Sterstatus reis nou amper tot 'n einde is? Dis nogal so 'n bittersoet oomblik. Dis 'n rowwe journey gewees, maar ek het dit baie geniet en die mense wat ek ontmoet het en die vertroue wat ek in myself ook gebou het, is so exceptional. Ek sal dit sommer weer doen. Ek het nou al so 'n klein bietjie met jou te doen gehad hierdie week en even nou kan ek sien daar's baie emosie wat hier ingaan. Wat is die rede vir jou emosie? Sisterhood, ek het so baie nice vriendinne gemaak en ek voel as 'n mens hier weggaan, dan is jy nou weer kind of in jou eie wêreld en jy kan nie, julle kom nie altyd by mekaar nie, lewe is besig. So Sterstatus is vir my so lekker, want ons kom by mekaar elke keer. Jy weet, ons een keer in 'n maand en naweek. Ja. Ek het nou net my laaste woksie gehad vir Sterstatus seisoen 7. Soos julle kan sien, moeg, baie emosies, maar Goeie emosies. Is maar net hartseer dat die seisoen verby is. Hopelik is daar nog 'n ronde. Fingers crossed. So Karin, jy is nou die MC vanaand en ons is verskriklik opgewonde om jou hier te hê. Hoe voel jy oor vanaand se ding? Jy het nou al so klein bietjie gesien hoe ons prepare. Hoe voel jy? Ek is so excited. Die meisies is na aan trane. Kyk, almal wil huil. Maar ek dink dis omdat dit die einde van 'n seisoen is en ja, ag ek dink hulle, my eerlike opinie, ek dink helfte van hulle is bly dit kom nou tot 'n einde. Ja. Maar die ander helfte is soos, wat gaan ons nou met ons lewe maak? Ja, want dit was elke naweek wat jy nou iets gehad het en nou is dit net weg. Ja, so ag Shama, ek dink die overall feeling is almal is happy, almal is baie excited en ek dink almal gun mekaar. Absoluut. 'n bietjie sonlig. So ja. So ons het nou vir Shaal van Grondpad Valleys hier. Shaal, jy was betrokke by ons hele jaar sover, maar jy was by die vlogging challenge ook gewees. Hoe het jy gevoel? Soos, dink jy die meisies se bemarking het 'n verskil gemaak? Ja, kyk, ek was van die begin af saam met julle gewees en ek kan voel daar het 'n groot spike gekom in my besigheid en in my turnover. So ek dink dit het definitief 'n groot verskil gemaak. Die meisies het heeltemal 'n ander energie gebring in die besigheid, wat great was. Katie's backstage. Eet 'n pannekoekie vir die nerves. Het skop nou in, ek was heeltyd alright. Hier is al die mense, almal staan reg. All dressed in red, ready for hierdie. Wat 'n ongelooflike journey. I'm so excited, can't wait to be on that stage and rock it. Your hair looks glam, girl. I just lost the nail. I'm pretty sure it's in Samantha's dress. Hopefully it doesn't pop out on one of the tables. So ons gaan nou 'n extravaganza show hier gooi en dit gaan vet pret wees en almal moet dit vreeslik geniet. Baie welkom by ons seisoen 7 sterstatus. Gee vir ons top 20 nog 'n lekker hande klap. Dance, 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 dance for my love. Okay, so ek wil baie dankie sê aan ons hoofborg World Sports Betting vir julle ongelooflike ondersteuning. Kom ons verwelkom asseblief dan vir Janine Peck, die Group Marketing Operations Manager na die verhoog. So we've got Janine from World Sports Betting here. Janine, thank you so much for your contribution throughout the year. What was it like for you being part of Ster Status? For us being part of Ster Status, it was incredible. It definitely was a bit more of an eye-opening into what it really takes to get on stage in front of a lot of people. The confidence in the women is phenomenal. We've really enjoyed it. So if you were a contestant and you had to choose between a photo shoot challenge and an acting challenge, which one do you think you would perform best in? I would have to go with the photo shoot. Okay. I'm not sure I could do the acting. It's been a privilege to have hosted Ster Status this year at Makiti. From the first day that the cameras started rolling, we knew that this was just more than a production. It was the start of something special. I am thrilled to announce that Makiti will be the official host of Ster Status Season 8. Ons girls staan reg vir ons last and final walk. Woo! Geniet dit julle. ons die wenners begin aankondig. Is julle reg hiervoor? Our Sterstatus Contestant Choice 2006 is Chantel van Eden. The winner of Sterstatus Public Choice 2006 is Debbie Palm. The winner of Sterstatus Debutant Vanessa Botha. The Sterstatus Ultimate Influencer 2026 award goes to Nadine van Staden. The Sterstatus Empowerment Ambassador 2026 is Samantha Carlse. The Sterstatus Producer's Choice 2006 award goes to Zulika Botha. Dis lekker om deel te wees van die Winner's Circle. Dankie dat jy glo in my. Dankie vir almal wat geglo het in my. En ek is so opgewonde om te sien wat volgende jaar vir ons gaan inhou. Our final award winner is personally chosen by the director Karen and recognizes the contestant who showed the most growth, transformation and development throughout this season. Maar hier kom 'n catch. Hier is twee. Hier is nie net een nie. Dit was heeltemal te moeilik. So, die eerste een. In geen volgorde nie, maar vir hierdie. Chantel van Eden. Ek voel overwhelmed. Ek het glad nie hierdie verwag nie. Dit was regtig onverwags, maar ek is so bly en ek is dankbaar. Sterstatus Director's Choice Award. Cindy Gous. I'm flabbergasted. Ek het dit nie verwag nie. Dis amazing. Ek is so bly en ek is so dankbaar. Ek kan nie wag om 'n impak te maak op die nuwe seisoen se meisies nie. Dis al wat ek wou gehad het. In second place, Charity Division. Vanessa Botha. Ek voel absoluut amazing. Ek is so bly. Ek het die susters wat ek gaan hê volgende jaar en ek kan nie wag om te begin beplan vir die volgende seisoen nie. In die eerste plek vir Charity Division. Debbie Palm. So ek is baie trots op myself. Vir my was Public Choice die grootste voorreg geweest, want dis regtig hoe jy 'n impak gemaak het op die gemeenskap en die mense. Maar first runner-up charity. So dis om my hart lê om te help, op te bou en regtig terug te gee. En I got the title. In die tweede plek. Jean-Marie Kenmuir. Yes, so blessed, so honored. Ek dink dit was 'n wonderlike jaar en dit is regtig 'n blessing om dit so af te sluit. In die eerste plek vir Sterstatus Divisie het ons Chanzel Botha. Ek is baie opgewonde. Soos julle kan sien, kan ek nie stil staan nie. Ek het dit glad nie verwag nie, maar ek dink ek verdien dit, nes elke ander dame hierso. En hy, kom neem deel. Dis regtig 'n lekker ervaring, dis 'n lekker gevoel. The Sterstatus Charity Winner 2026, who will also be part and co-presenter of Season 8, is Nadine van Staden. Kan jy glo? Ek het die charity titel gewen. Ek is soos oor die wolke. Ek het dit nie verwag nie. Glad nie. The Sterstatus winner 2026 and presenter of Season 8, Niemand anders as Annelie Terblanche. Ek voel tevrede. Ek voel trots. Ek voel I made it. Ek kan nie wag om vorentoe te gaan nie, verskil te kan maak op hierdie platform nie. Ek is opgewonde vir die volgende mense se geleentheid, nog verder my groei in geloof, emosie, ander mense op te lig en nog sterker te kom as wat ek nou eindig, seisoen 7. So ja, julle kyk vandag en op die oomblik na die nuwe presenter van Sterstatus seisoen 8. Dit is my ongelooflike voorreg om my titel te oorhandig aan iemand wat ek weet om met trots en passie sal dra. Annelie, baie geluk. Ek vat hierdie titel met trots, met eer en ek sal dit sterker maak saam met jou naam. Ek sal jou voetspore trap, ek sal jou lig helder laat skyn en ek sien julle in seisoen 8. Unlock the secrets of Egypt with World Sports Betting's amazing Egyptian games. With bets from just 1 cent and payouts up to 50 million rand, the riches of the pharaohs could be yours. Play now, your fortune awaits at World Sports Betting.